Hallo julle, my naam is Sanmarie Cronje en ek is 'n verslaggewer vir die Suid-Kaap Forum. En ek is Alita Sarling, korrespondent vir Heidelberg. En hierdie week gaan ons julle vertel wat julle kan verwag te wees in die Suid-Kaap Forum. Kinders moenie in die water mors nie. Die ou mense moet dit drink. En dit is deesdae 'n werklikheid. Sanmarie, wat gaan aan met die water? Die probleem is, dit gaan nie aan nie. En hoewel ons 'n bietjie reën gehad het vandag, is dit nog steeds nie genoeg nie. En julle kan juis op die voorblad van die Suid-Kaap Forum hierdie week lees waar Korentepoortdam se vlakke nou is en dan ook die moets en moenies oor die waterbeperkings. Sanmarie, so gepraat van waterskaarste en droogtes, dat die afgelope tyd baie brande uitgebreek in die streek, maar dit word tans gemonitor en dit is onder beheer. Dis reg, ja. En die ding is dat daar's nog 'n bietjie hartseer nuus, want die gemeenskap rou nog steeds oor twee mense wat verongeluk het op die Witstrandpad net buite Heidelberg. Maar op 'n ligter noot is daar 'n bietjie positiewe nuus ook, want baie van die skole in ons streek het uitstekend gevaar met verskeie toekennings. As jy inspirasie nodig het vir 2018, gaan lees gerus Ashley Ann se verhaal, sy lewensverhaal rondom haar uitdagings met haar gestremdheid en hoe sy sukses behaal het hiermee. Ons hoop ons het julle lekker nuuskierig gemaak en dat ons teen die einde van die week elkeen van julle met 'n Suid-Kaap Forum onder die arm gaan sit. Ek gaan julle uitkyk. Gaan hou gerus van ons Facebookblad en besoek asseblief ook ons webwerf by www.suidkaapforum.com. En Twitter. Nie Twitter, ja. Kyk op Twitter. Ons is op Twitter. Ag, julle moet 'n lieflike week hê verder. Dan tot volgende week. Totsiens. Tot ziens.